Grypies gister. Kort memoirs oor plekke en tye wat by my verby gegaan het. Rooi boer. As masjiene siele gehad het, sou die rooi dreiersbore almal seker hemel toe gegaan het. Daar's nie nog 'n masjien wat meer goeie dade gedoen het in die dorre Vrystaat as juis hulle nie. Toe my pa aftree by die Guagahom en met van sy aftreegeldjies koop hy 'n regte rooi waterboor gebou deur Dreyers Werkswinkels in Bloemfontein. Hy was nou wel tweedehands, maar hy kon nog sy ding doen, want pa en sy oorlamse plaas op John het ons stukkie grond omtrent vrot geboor op soek na die sterk water wat daar moes wees, amper soos die perforasies aan die kante van 'n posseel. Die boer was 'n ijslike staalstellasie wat gebou is op 'n soort van 'n sleepwa wat 'n mens met 'n trekker of 'n lorry moes rondtrek tot waar hy moes boor. Hy het 'n alumintige dieselmasjien gehad. Ek kan nie onthou of dit 'n Duits met twee groot vliegwiele was nie. En die ding kon loop dat die bessies bewe. Natuurlik was daar 'n soort van 'n koppelaar waarmee die engine in en uitgeskakel kan word. 'N Stelsel van klein ratte het beweging oorgedra na groot ratte wat uiteindelik twee lang oorlangse staalbalke wat aan die agterkant van die boor bevestig is op alumintige laars laat op en af skarnier het. Op die voorpunt van die boor was daar 'n stewige dwarsas wat tussen die balke geloop het met 'n movie se pulley op. Aan die voorkant is die boortoring regop gemaak staan. Vanaf die opgevoude posisie bo op die boer se rug, as die boer moes reis, ook met 'n ewe movie se poelie op die top. Agter op die boer was 'n stel van staalkatrolle, waarop 'n lang staalkabel netjies gerol is, eintlik twee stelle. Vanaf die katrolle of dromme loop die staalkabel onder die eerste movie se poelie deur, op teen die toring, oor die boonste movie se poelie en dan weer af. Want aan die kabel hang dan die boer se stamper of buitel. Nou werk het so, as die engine deur die koppelaar ingeskakel word, begin die twee oorlangs balke op en af te beweeg en dit trek die kabel deur die hefboombeweging op en af wat op sy beurt weer die hele buitel op en af beweeg. Dit was natuurlik die idee, want die buitel wat 'n flippend swaar en lang silindriese stuk staal was met 'n spesiaal gevormde punt wat een mens kon afskroef en vervang, kon dan die grond stamp en stamp in sy maai in en so ontstaan 'n boorgat. Natuurlik sal dit nie help as mens nou net begin stamp en stamp tot in ewigheid nie. Want waar sal die fyn gestampte aarde dan heen gaan? Daarom moet 'n mens van die begin af water in die gat gooi en die boorpunt maak lekker modder of brei van die fyn gestampte rots. Elke nou en dan word die buitel opgetrek en dan word die byler in die gat afgestuur om modder uit te skep. Dit is nou 'n eenvoudige maar elegante stukkie ingenieurswese. 'N Byler is 'n lang staalpyp wat net in die gat pas en aan die onderkant 'n ronde opening het waarin 'n ysterbalklep netjies pas. Die bal het aan die onderkant 'n langerige ysterfin wat die bal opdruk en die onderste opening oopmaak, sodra hy onder in die gat aanland. Dan loop die byler vol modderwater. Sodra die byler weer gelig word, forceer die water die balklep toe, en dan kom die byler met modderwater boontoe. Dit word dan 'n entjie van die boor af uitgelaat in 'n voortjie, maar nie voordat eers 'n monstertjie geneem is om die formasie te bestudeer nie. So hou dan die proses aan en aan totdat jy die wateraar raak boor. Dan hoef jy nie meer water in te gooi nie. Dan die gat nog 'n bietjie dieper boor, sodat daar 'n ruimte onder in die gat is waarin die water kan versamel wanneer dit gepomp moet word. Om te meet hoe diep die water is,
met die boerman een draad van precies 3 voet lang, gevormd met 2 oogies aan die punte waardeur 2 van sy vingers gedrukt word. Soos die boer die buitel optrek, word die draad al langs die kabel afgepas, terwijl die boerman tel hoeveel kere dit inpas tot waar die staalkabel nat wordt. Daar die aantal vermenigvuldig met 3 gee dan die waterse diepte in voete. Hoe weet mens of daar water is? Natuurlijk kan die boerman dit sien aan die boerpunt, maar die opwindendste is om samen met die boerman in die gat af te kijken terwijl hij die sonlig met die spieel daarin weerkaats en mens die mystieke blink oppervlakte daaronder in die donker gat kan zien. Op een dag toen mijn pa nog zo boer en ou John die bijler uitgooi met die modderwater, spoel daar een klein paddaatje uit. Dit het compleet gelijk of hy uit die bijler uitkom. Pa en John was ewe verbaas. Pa vraag toe vir John: "Ou John, sê my, waar kom hy vandaan?" "Ook my ou baas," sê hy. "Hulle bly daaronder." "Wat beteken dit?" vraag pa toe vir hom. Nadat ou John lang gedink het, sê hy: "Ou baas, dit beteken ons gaan water kry of ons gaan nie water kry nie." Dis nou profeties.